Welkom. In toerisme is prysverandering nie net 'n finansiële besluit nie, dit beïnvloed hoe kliënte jou handelsmerk sien. Om die risiko's te verstaan en behoorlik voor te berei, is die sleutel tot suksesvolle aanpassings. Skielike prysstygings kan kliënte se persepsie grootliks beïnvloed, wat moontlik loyale kliënte wegdryf en toeriste na mededingers stoot. Mededingers se reaksies is ook van kritieke belang, aangesien prysveranderinge prysoorloë kan veroorsaak, met een hotel se afslag wat moontlik daartoe kan lei dat ander dieselfde doen. Dit is belangrik dat prysstrategieë bedryfskoste in ag neem om marges te handhaaf, aangesien brandstofprysstygings verhoogde vervoerkoste kan vereis. Wetlike en regulatoriese beperkings kan prysveranderinge in sekere plekke beperk, wat kompleksiteit verhoog. Die kommunikasiestrategie is van kardinale belang. Die manier waarop prysveranderinge oorgedra word, kan kliëntetevredenheid aansienlik beïnvloed, met deursigtigheid as die sleutel tot die vermindering van ontevredenheid. Ten slotte vereis slim prysveranderinge duidelike beplanning, maar kunsig en eerlike kommunikasie. Wanneer dit reg gedoen word, beskerm dit handelsmerkreputasie en help dit besighede om mededingend te bly.